Ek wil nou vir julle vertel van een job wat ek gehad het. Ek het gewerk in die Newlands. Ek het gewerk in die broadcasting blokkie daar waar hulle die game uit uitsaai. Daai was nog voor die TV, nee. Daai was Gerard de G nog Gerard de G. Wat hy nou brandewyn gesyp het. Right, nou sal ek daar eendag aan die hokkie, ek sit die stof af, ek sit die water en die ys aan neer, ek stuur Gerard se halfjackie weg. Ek sien die vark kom nie uit nie. Hy sê seker nog in die Newlands. Hier draf die span nou op die veld op en ek decide ek gaan sommer hierdie game broadcast. Want ek ken al die spelers, ek ken al die byname. Ek gaan sommer nou advertensies ook al gooi. Miskien gaan die sponsors my betaal. Toe jol ek hom so. Goeiemôre, dames en here, is 'n pragtige dag op die nuwe land. Die sonnetjie skyn en die seevoëltjies vlieg rond. It's a sunshine day. En op die my kolletjies het Carola van der Merwe die bolletjie op sy puntjie gemaak staan. Hy gaan afskop rigting oorkant van die veld. Die skeidsregter kom nader gestap. Hy sê, "Is julle reg? Is julle reg?" Carola sê, "Alles is reg, altyd reg, Toyota." En Carola skop af, en is 'n pragtige een wat hang onder die bal, is Kentucky Coetzee. Kentucky vat hom pragtig uit lig draak, maar Rappebeck Roux is daar. Hy vreet vir Kentucky, hy vreet vir Kentucky. Hy is nog lekker rugby hierdie, en maar vang hy lekker rugby hierdie. Nou lê die manne daar bo mekaar, de mekaar, onder mekaar, almal soek vir die bal, die skeidsregter blaas op sy fluitjie. Hy sê, "It's not inside, it's on top." En die ouwe die hele bal is Moffie Martins. Die skeidsregter sê, "Staan 'n bietjie op, Moffie, wat gaan nou met Johannes met die voetbal speel, man?" Nou sit Moffie weer daar terug as jy als met die skeidsregter, hy sê, "Ek kan klaarkom sonder my bra. En ek kan klaarkom sonder my man. Maar ek kan nie klaarkom sonder die boys nie." Hy sê, sy los de buite en man, die vaste skram word gevorm, my man met die bal, want as dit is Meerkat Meyer. Meerkat druk so bietjie aan die skram, Meerkat sit die bal in, Meerkat gaat hom kry, Meerkat gaat stilkant om, Meerkat soek 'n gat, hy soek 'n gat, en hy kry van Naas Botha. Meerkat is by Naas verby, hy laat wiel, hy laat wiel. Them stones, them stones, them fire stones, them stones. En Meerkat gaat dwars deur, en Meerkat gaat hom kry, en hy kry hom nou. Want hoe verder jy ry, hoe minder die wrywing. Nou word hy geskop van die middel van die veld, daar was 'n hooi en wat hang onder die bal is Boeboel Breed. Boeboel vat hom pragtig uit lig uit. Hy ontdek 2, 3 man, hy kom teen die kantlyn af. Maar Poedelpina kom dek vir Boeboel. Ag, nee, kom dek pragtig. Hy kry vir Boeboel aan teen die kantlyn. Hier kom Dogma Diedriks ook by. En die hele spalletjie met Dogma bo-op stort daar oor die kantlyn terwyl het nou lekker sousie op Nieuweland. Nou sit Olifant Oosthuizen wat klaar sy jersey is, as hulle bring hom 'n nuwe jersey. Hy kyk hom so teen die son, hy sê, "It's good and clean and fresh, la la la." En die ou trek hom so sy dik lyf aan, hy sê, "Ek is 'n syself, baba." Die bal word gegooi, oor 'n klap na Meerkat toe. Meerkat gee vir Brandewyn Bresler. Brandewyn gee vir Castroli Pinaar. Castroli hol. En hy knyp. En hy hol, en hy knyp. En met so 'n boog duik hy oor die doellyn. En nou sê die kenners hulle wil chips hê. Ek sê, "Don't say chips, say well as crinkle cut. Dee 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 dee, crinkle cut."